Ja, toe berge van omstandighede my onderkry, tot hiertoe het die Here my deurgedra. Net weer bewusmaking, liewe vriende, u wil wat dink, ek het gister in die ou vertaling uit, die quotasie van die verduideliking van die hel aan u deurgegee, maar ek gaan vandag gebruik maak van die 83 vertaling om net weer aan u bewus te maak dat die direkte woord wat hier gebruik word in die 83 vertaling verwys na die hel. Die 4de vers van die tweede boek en die tweede hoofstuk van Petrus. Dit lees: God het selfs die engele wat gesondig het, nie gespaar nie. Nou, my geliefde broers en susters, geliefdes, dit is waarom het belangrik is, om wanneer jy besluit maak, seker te wees, dat die Here die besluit grondves, of dat die Here aan stuur is van die besluit. Hy sê, hy het die engele selfs nie gespaar nie. Hy het hulle in hier is die woord, die hel gestort, en hulle laat boei, om in die duisternis gevange gehou te word, vir die oordeel. Hy het die engele nie gespaar nie. Hy het hulle in die hel gestort, en hulle laat boei, om in die duisternis gevange gehou te word, vir die oordeel. Hy het ook die wêreld van die oudheid nie gespaar nie, maar die sondvloed oor die wêreld van die goddeloses vir die goddelose mense gebring. Net vir Noag wat die wil van God verkondig het, en 7 ander mense het hy gered. Amen. So, liewe vriende, geliefdes, die hel is 'n werklikheid. Waarom is dit belangrik om bekeer te word? Sodat ons nie die plek, want in die ou vertaling die verwoestende plek, as 'n verwoestende plek beskou word, hier in die nuwe vertaling, die hel. Ons wil nie daar wees nie, ons wil nie wees waar daar pyn en lyding is nie, ons wil nie wees waar daar heeldag gekners van tande wees nie, ons wil nie daar wees waar daar geen liefde is nie, nie, ons wil wees waar Christus Jesus is, in hemelse plekke. Ons wil vergader met Jesus rondom een tafel en saam met hom celebrate. Amen. Halleluja. 2 Korintiërs 12 en 21. Apostel Paulus skryf aan die volk van Korinte, en hy sê, luister jy dat wanneer ek weerkom, my God my voor julle sal verneder, en ek sal treur oor baie van die wat vroeër gesondig het, en hulle nie bekeer het van die onreinheid en onsedelikheid en losbandigheid wat hulle bedryf nie. Openbaring 2:5 sê, onthou dan waarvandaan jy uitgesak het, en bekeer jou, gaan doen weer wat jy vroeër gedoen het. My geliefdes, laat ek gou net stilstaan hier. Ons het in hierdie jaar baie gevalle gehad waar mense net moeg geword het om die Here te dien. Somehow het die persone een of ander redes gehad waarom hulle besluit het nie, maar ons wil die Here nie meer dien nie. Miskien voel jy dat die Here nie vir jou geantwoord het toe jy in 'n probleem was nie, miskien was jy in 'n situasie en jy tweede daar uitgekom, want volgens jou het die Here nie opgedaag nie, of jy het 'n siekte toestand en die dokters het vir jou as terminaal bestempel, en in baie ander gevalle, jy weet, is hierdie siekte tot die dood toe,
en jy voel kwaad, jy voel dat die Here jou verlaat het en dat die Here nie vir jou daar is nie, of die Here is nie lief vir jou nie, en al hierdie redes wat 'n mens kan aanvoer, en jy voel, jy het net opgegee, alles het vir jou te veel geword. Ek wil vir jou vandag sê, dat hier kom Johannes in die boek van Openbaring en hy wil ons weer wat uitgesak het, inspire, aanmoedig, ophelp en vir u sê, onthou dan waar vandaan jy uitgesak het. Jy weet presies waar jy, wat die rede was, wat vir jou, jy weet, dat jy opgegee het, dat jy net tou ingegooi het, handdoek ingegooi het en gesê het, nee man, die dinge werk nie vir jou reg uit nie. Jy het gaan sit weer langs die potte van Egypte en jy het maar weer jou, jy weet, vergooi in whatever jy voorheen gedoen het. Maar hier kom Johannes en hy sê, bekeer jou. Jy weet, as bekering nie nodig was nie, dan sou mense soos Johannes en Paulus nie daarop gemik het om die mense te waarsku en vir hulle te sê, luister hier, dit is 'n belangrikheid, dit is 'n moed om jou te bekeer. Mense soos Jesus sou nie gekom het en gesê het, luister die almal wat hom aangeneem het aan hulle te mag gegee om kinders van God te wees. Die woord aangeneem verwys na bekering. Johannes gaan verder want hy sê, gaan doen weer wat jy vroeër gedoen het, wat jy gedoen het toe jy die Here gedien het. Jy was miskien 'n goeie sanger, jy was miskien 'n goeie musikant, of jy het goed gepreek, jy was miskien 'n evangelis, die druk van die lewe het jou gepooitjie, die vyand het vir jou baie stories vertel, en jy het geval vir daai grap. Maar hier kom Johannes, as jy jou bekeer, sê Johannes, luister, jy gaan dan weer terug, en doen weer wat jy vroeër gedoen het. Amen. Dis hoe belangrik het is. Openbaring 2:21 sê die skrywer, ek het haar tyd gegee om tot bekering te kom, maar sy weier om haar te bekeer van haar hoerery. Amen. In die geval kry ons baie. Ons kry baie mense wat tis in die huis van die Here sit, by oopligte sit, by sangande is, en jy weier net om jou lewe aan die Here te gee. Somehow het jy miskien jou redes, maar die vraag op die einde van die dag is, gaan jou rede goed genoeg wees, of waterdig wees om vir jou, jy weet, wat jy kan gebruik, jy weet, as verskoning by God. Gaan die verskoning vir jou, jy weet, gaan dit vir jou werk? Gaan die verskoning vir jou, jy weet, 'n scapegoat wees? Nee, stellig nie. Want jy moet verstaan dat die Here stel nie belang in verskonings nie. Dis wat ons moet verstaan. Die Here stel ook nie belang in die redes waaroor jy nie by die Here kon uitgekom het nie. Want daar was geleenthede bo geleenthede vir jou geskep. En jy kan miskien vandag sê, maar dis nie hoe die Here operate nie, dis presies hoe die Here gaan operate. Want dit is sy woord wat ons by die einde van die dag gaan oordeel. Dink by jouself, hoeveel dienste het jy bygewoon? Hoeveel kerkdienste was jy in? En maak 'n saak of jy by die NG Kerk was, en of jy by die Roman Catholic Kerk was, en of jy nou by die Anglikaanse Kerk was, en of jy nou by die Pinksterkerk was, of jy by die Charismatiese Kerk was nie. Jy het onder die geklank van God se woord gesit. Hoeveel keer het jy nie daar gaan sit, en jy het jou hart verhard nie? Die redes raak al hoe minder, en jy gaan op 'n stadium kom waar daar geen meer redes gaan wees, wat jy kan aanvoer vir jou situasies nie. Johannes sê hier, die Here sê, maar sy weier om haar te bekeer van haar hoerery. En jy kan hierby reg
Jy weet, jou ongehoorsaamheid, jou hart wat jy in jou hart het, jy wil net nie bekeer nie, want jy voel jy is reg. Jy voel jy het die wêreld niks gemaak nie. Jy's alleen reg. En almal die ander mense wie jou waarsku is verkeerd. Dis tyd dat jy introspeksie van jouself moet vat en gaan kyk, wat is dit wat ek voor God verkeerd gedoen het? Wat is dit wat vir my uit die hemel uit gaan nou? Baie van hierdie persone sing in die worship team. Jy is in God se teenwoordigheid, maar jy het geen verhouding met die Here nie. Jy's elke Sondag in die kerk en jy geniet die worship sessie, jy geniet die woord, maar jy kom nie tot die inkeer of tot die besemming dat ek op 'n verkeerde pad is nie. Luister meneer, mevrou, jong dogter, jong man, bekering is 'n moedsaak. Jy sal bekering nie vry kan spring nie. Om by die Here uit te kom, is dit een van die fases wat jy moet deurgaan. Jy moet jou lewe aan God toewy. Met ander woorde, jy moet jouself bekeer tot die heilige God. Jy moet jou lewe aan die Here gee. Hy alleen kan jou lewe vir jou verander. Hy alleen kan jou storie vir jou herskryf. Prys die naam van die Here. Hier in die 22ste hoofstuk, 22ste vers, kom die Here en hy sê, kyk, ek werp haar op 'n siekbed. Dit is hoe ver God sal gaan om jou tot 'n punt te bring. Dit is hoe ver hy sal jou vaskluister aan 'n siekbed om jou aandag te kry. Die Here hou van aandag. Jy sal in 'n ongeluk, jy weet, uitkom, sodat God jou aandag kan kry. Hy sal iemand, jy weet, wat jy baie voor lief is, wegneem met die kou hand van die dood om jou aandag te kry. Hier skryf die Here, ek werp haar op 'n siekbed en ook hulle wat met haar egbreek gepleeg het, in groot verdrukking, as hulle nie van haar praktyke bekeer nie. Amen. Dit is hoe ver God sal gaan om jou aandag te kry. Want sy plan en wil is dat almal gered moet word. Almal moet saam met hom in hemelse plekke kom. Almal moet gereinig wees. Almal moet vry wees van die sonde. Hy sal vir jou lengtes vat wat jy nooit aan gedink het hy vir jou sal vat nie. Net om jou aandag te kry. Die simpelste goed gebeur met jou. Dan dink jy ook, o Jene, wat het nou gebeur? Jy weet, is die vloek dan op my? Nee, die Here soek jou aandag. Jou huis word leeg gedra. Die baljier kom, daar skuld wat jy nou nie betaal het nie. Normaalweg sou daar 'n situasie gewees waar jy kon gereël het, maar in hierdie geval kom die baljier en hy skryf op en hy vat. Die Here soek jou aandag, nie dat jy vervloek is of enigiets, nee, hy soek jou aandag sodat hy vir jou kan terugroep na waar jy verkeerd gegaan het. Openbaring 3:3 sê, bewaar dit en bekeer jou. Bewaar dit en bekeer jou. Kom ons lees in die 83 vertaling. Ek het dit die Bybel nou by my, maar dit bietjie makliker maak. Dit is die 83 vertaling. Prys die naam van die Here. Hoor hierso. Ek lees van die 2de vers af. Word wakker en versterk. Word wakker en versterk wat nog by julle oorgebly het, wat op die punt staan
om dood te loop. Wat julle doen, vind ek nie goed genoeg voor die oë van God, van my God nie. Dink daaraan hoe julle die evangelie ontvang het. Nou, ons vergeet baie gemaklik hoe ons het ontvang het en daarna geluister het. Hou daarmee vol en bekeer julle. As julle nie wakker word nie, sal ek onverwags kom, soos 'n dief, en julle sal nie weet wanneer ek op julle sal afkom nie. Maar julle het daarom 'n paar mense daar in Sardes wat nie hulle klere besoedel het nie, en hulle sal altyd in wit klere by my wees, omdat hulle dit waardig is. Ek wil jou weer terugvat. Jy het die evangelie gehoor. Nou, mense kan nou vir jou, jy weet, en die vyand kan vir jou baie goed in jou oor, jy weet, fluister en vir jou goed sê. Ja, mense het ook die geneigtheid om sommer deur te kom as jy op hulle tone trap, of jy tik op hulle vingers, dat you are judgmental. Nou, skrik wakker. Tyd is besig om uit te loop. Tyd is baie kort. Tyd is daar nie meer nie. Die mense sterwe by die bollings. Die vraag is, hoeveel van die mense wie sterwe, het by God uitgekom? Hoeveel van die mense wie, jy weet, begrawe word, het by die Here uitgekom? You can enjoy your nice times. You can enjoy your alcohol. You can enjoy whatever you feel like doing, whenever you want to do it. Maar oppas, daar kom 'n dag waarin hierdie goed teen jou gaan getuig. Waarin hierdie goed vir jou gaan sê, jy sal moet oppas, jy is besig om jouself te vernietig. Jy sal moet wakker skrik. Die skrif is baie duidelik. Hy sê, ons het mos die evangelie ontvang. Die Here is baie duidelik, hy sê, hou daarmee vol en bekeer julle, as julle nie wakker word nie, sal ek onverwags kom, soos 'n dief, en julle sal nie weet wanneer ek op julle sal afkom nie. Maar julle het daarom 'n paar mense daar. Julle het 'n paar mense daar. In Sardes, wat nie hulle klere besoedel het nie. En hulle sal altyd in wit klere by my wees, omdat hulle dit waardig is. Die vraag is u waardig? As u nie is nie, bekeer jou. As u nie waardigheid voor God gekry het nie, bekeer jou. As jy nie waardig is nie, dan is jy onwaardig. Amen. Die 4de vers. Maar julle het daarom op, nee, kom ek lees weer. Waar is die gedeelte nou? Elkeen wat die oorwinning behaal, sal sulke wit klere dra. Dierbares. 'n atleet sal oefen en hy sal sy liggaam kastei. Hy sal alles insit om die beste in sy item waarin hy deelneem, het sy dat 100 meter is, en of hy dit nou lang afstand is, hy sal sy liggaam kastei, en daarmee gaan gepaard 'n goeie dieet. En as jy nie jou liggaam, jy weet, tot op die limit kan vat nie, gaan jy nie die beste wees nie. Jy sal nooit weet as jy jou bestes ingesit het nie. Ek sien die boksers. Die boksers, jy weet, veral as jy nou 'n kampioen is, om die beste te bly, vat die kampioen net een geveg 'n jaar. Die ander wie nou nog die kampioene is, hulle moet spartel hier onderlangs om
om jy weet, om te kwalifiseer vir 'n titelgeveg. Maar hom wie die kampioen is, wat net een wedstryd of een geveg. En in daai jaar word sy beplanning vir hom uitgesit, wie hy die volgende jaar gaan veg. En dan begin hy te oefen tot hy tyd toe. Gedurende daai jaar gaan hy dan nou op 'n oefenkamp. Dit is nou seker 3 maande of 4 maande, afhangend van wat die afrigters nou vir hom, jy weet, sal voorstel. Gaan hy op 'n oefenkamp en as hy daarvan af terugkom, is sy liggaam super fiks, reg vir die aanslag om sy titel te verdedig. My liewe vriende, dit is hoe dit is op hierdie pad. Jy word gekastei, jy word gemartel baie kere, jy word bevraagteken, jy gaan deur storms, jy gaan deur stryde, maar deur dit alles word daar karakter binne jou gebou. Sodat wanneer jy van God afkom, in vas, in gebed, of whatever die storie is, dan kom jy as 'n getuie na vore en sê, deur al hierdie goed wat jy deurgemaak het jy meer as oorwinnaar aan die ander kant uitgekom. Maar dit wat belangrik is dat ons by God moet uitkom. As jy die Here nie ken nie, moet jy jou bekeer. Jy weet hoe jy dit ontvang het. Jy weet waar jy dit gelos het. Jy weet hoe dat jy weet in 'n geestelike, Christelike huis groot geword het. En jy het maar net gekies. Is jou eie keuse. Jy het jou eie wil gebruik om 'n ander pad te loop. Amen. Dit was jou keuse. Dit was jou keuse gewees om jouself, jy weet, deur al die seer van hierdie lewe, om jouself een kant te sit. Skielik is dit nou jou DNA om nie meer miskien 'n vrou te wees nie, of om nie meer 'n man te wees nie. Dit is so skielik jou DNA as gevolg van sekere omstandighede wat met jou plaasgevind het, as ook die gefluister van die vyand in jou oor. Jy weet, dit kos harde werk om al daai buitestemmetjies dood te druk. En om dit te doen, het jy Jesus nodig. Jy het Jesus nodig. Openbaring 3 vers 19 sê, diegene wat ek lief het, berispe en tug ek. Diegene wat ek lief het, berispe en tug ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. So moenie bekommerd wees nie, of moenie, jy weet, voel dat die Here jou alleen los nie. As jy jou lief het, en jy nie behoor nie, en voel. Baie van ons wil eers voel voordat ons hoor. En die Here is duidelik, diegene wat ek lief het, sê berispe en tug ek. Wees dan ywerig en bekeer jou. Die enigste weg uit hierdie omstandighede, uit hierdie druk, uit hierdie verkeerde wee uit, is bekering. Daar is nie 'n ander weg nie. Daar is nie 'n ander way nie. So mag die Here jou vandag seën. Ek kom vanaand weer terug. Ek gepraat en klaar maak met hierdie gedeeltes van hoekom dit belangrik is om bekeer te wees. Hoekom dit belangrik is. Jy weet, nou kan ons lewe sonder Christus, maar ons kan nie wag om te sterwe sonder die Here nie. En whatever jy doen in hierdie lewe, moet Christus se stempel op het. As dit nie die Here se stempel op het nie,
en jy het nie 'n verhouding met God nie, weet dit dat jou eindbestemming is die hel. Ons het dit gelees, jy het dit gehoor, en ek kan vir u verseker, as ons nie gaan terugkeer van ons verkeerde wees nie, gaan ons in die poel van vuur gewerp word, as ons nie luister nie. En weet jy, net om hierdie ding nog duideliker vir jou te los, en hiermee maak ek klaar, in die hel is chaos. Is chaos, want daar is 'n gekerm en 'n gehuil en 'n pynkrete. Dit is chaos in die hel. Jou ore kan dit nie hou nie. Mense wie sal uitroep en sê, luister hierso, wat maak ek hier? Hoekom is ek hier? Luister, jy is daar omdat jy nie gehoor het nie. Jy gaan gemartel word. Dit is nie vir 'n sekere tyd nie. Dit is vir ewig en vir ewig en vir ewig en vir ewig, en daar gaan nie hulp wees vir jou nie. Niemand gaan vir jou kan help nie. Niemand gaan vir jou kan water bring nie. Niemand gaan vir jou lafenis kan gee nie. Niemand gaan vir jou 'n skouer kan gee nie. You had the opportunity, but you did not listen. Moenie laat hy oomblikke aanbreek waarin dit vir jou laat gaan word en waarvan jy gaan spyt wees nie. Ek gaan vanaand verder en dan gaan ons kyk hoekom bekering belangrik is vir ons, selfs in hierdie tyd waarin ons lewe. So be quiet en geniet die res van die dag. Amen.